Eden FM, jouw stem in die paradijs. Ware kameraadschap. En een vriend voor altijd. Hartelijke goeiemiddag, dus nou 11 minuten over 2. Heerlijke warme maandag hier in die George Atelier. Natuurlijk, die stem in die paradijs, Eden FM. Mijn naam is Lee. Heerlijk om je samen met je gezels. Dus elke maandag ons vaste afspraak. Dus een moed, want er is zelfs heerlijke bezigheidszaken. En ja, gewoonlijk ga ik zo'n beetje naar die couranten toe. Om te kijken wat de zaken nu is ter sprake. Dus het heb ik samengebracht vanmiddag. En dan hierdie week natuurlijk het ons een belangrijke vergadering. Ook van die AIS kant af van de Kaapstad. Ik ga een beetje vir sê waar daar te sprake van kom. En dan het ik redelijk vanmiddag nagelaat om een tip en een truc saam te brengen, je weet. Maar ik denk, dit is daar nodig dat ek daar vir u daar in die slot daar een beetje verduidelik oor die AIS opleiding wat ons nou mee klaar is. Ons het lang gewerk in een pakket en een program. En deel van die tips en tricks gaan heeltemal dit wees om te vertel wat kan u te wachten wees in die volgende week of so. Alles online opleiding en hoe te werk gaan om een bezigheid te begin als deel van die tips en tricks. Je weet natuurlijk, elke maandag moet ik een beetje praten oor rugby. Ik is nou niet een kenner op sport nie, maar je weet ek het erom inspan baie lief en dis natuurlijk die Stormers. Ik weet niet of daar nog van julle man is wat van die Stormers hou nie, maar baie mooi rugby gespeeld zaterdag hier so in Kaapstad. Besonderse vertoning uit die twee manne hier van ons eie geledere. Manny Libbok natuurlijk die skrimskakel van die Stormers en dan Elrik Galant, wat ook besonders goed gevaar het, jy weet, hier vanuit die Kouwerskool in mooi rugby gesien. En ja, die Sjaak sit maar, hoe sê, drijfstert van die afgesnij, het hulle maar teruggeseil, so Kuslaans, terug Durban toe, want die Stormers, die weer of die storm en die Kaap het vulle gedruk. En dan ja, moet ons ook sê, as jy dalk vir die Blauwbulle span ondersteun, ja, het ook gewen, natuurlijk gehad in die Leeuws, wel gedaan in die manne van die Blauwbulle. En ja, dat is zeker nog genoeg goede rugby. En ons is redelijk blij dat die span die Stormers een beetje vorm krijgt. Redelijk mooi rugby gezien, hardloop rugby gezien. Nou, vandaag wil ik met die gezels oor een paar goeikies. En ik heb natuurlijk gezegd, ons gaan bij die AAI komende woensdag die directievergadering hou van die AAI. Dat is die ambtelijke eerste directievergadering van die jaar. Ons gaan een beetje strategie gezels. Ons gaan een beetje nieuwe richting inslaan. En ek gaan vanmorgen vir jou bykie inlig oor die 4 of 5 topprioriteite van die AI vir die jaar, wat natuurlijk elke klein bezigheid raak in die hele Weskaap, so ook hier in ons gebied. Jy wat vanmorgen luister, daarin is ook vir jou baie belangrijk om te verstaan waarmee die AI tans bezig is en hoe ons dit dan gaan implementeer. Dan in die media het ek gesê, ons het bykie saamgebring een paar punte. En president Ramaphosa se staatsrede gaan binnenkort, ek denk die datum is ek reg is die 11de ergens daar. 10de. Hier help Clinton my, tik my oor die vingers en kyk hoe blauw is my vinger nou. Die 11de is natuurlijk een saterdag, nee, het kan nie saterdag praat nie. Maar die 10de bevestig die president se staatsrede en wat die president vir ons gaan sê, waartoe ons in Suid-Afrika natuurlijk pad vorentoe is. En dit kan nie in die parlement gebeur nie, want die parlement het gebrand. En dan sê ons ook die skokkende nuus daar, dat hulle ook probeer het om die St. George's kathedraal ook in die brand te steek, jy weet, brandstichting, wat is skok? Ek meen, waarmee is ons land bezig? Ek meen, waarmee is wie bezig in ons land, jy weet? Dis nie een oplossing nie, ek meen, as daar verskil is, met mekaar kan praat, en nie goed kan uitsorteer. Nie, hier is historiese gebouwe, weet, een kerk aan die brand steek nie. Ja, ons sal met groot verwagting kyk na die presidentse toespraak in die richting wat hy natuurlijk gaan voor en toe vat. Maar volg op sy akke kort, natuurlijk die minister van Finansies, en het gaan oor die begroting, en in die media word daar bespiegel oor wat die minister kan doen of nie kan doen nie. En een van my mediaberigte vanmiddag is, ons is bietjie bang vir die begrotingsrede. Die kennis meen dat belasting nie gaan verhoog nie. En ons gaan ook vir jy sê, hier kom nie. Dis daar ook so'n stikkie goeie nie, so by die maandagmorgen. Dan, hier in ons eie gebied, het ek een stukje raak geloop in termen van Petro SA, wat natuurlijk nou gaan begin met formele afleggingsprocesse, waar hy van sy arbeidsmag van 1668 gaan verminder na 318,
850 mensen gaan hun werk verloor. Maar als je gaat kijken, een werknemer zorgt voor 4 of 5 van zijn gezinsleden. So dit gaan een geweldig economische impact hebben op Mosselbaai, maar ook op die groter area. En ek vanmiddag so 'n bietjie daaroor vir die paar punte natuurlik uitlig. Dan het ek 'n punt raak gelees oor hoe beskerm jou bankrekening die slenders die toegang te gee nie, en ons sien dit daags gebeur by die dag. Hoe mense jou skakel, jy weet, en sê dit van die bank, en dis absoluut vals, jy weet, in jou kaart sy nommer en informatie probeer in die hande kry, en die een groot rede hier kom dit soek. Hulle soek jou geld in die bankrekening, meneer. Hulle soek niks anders as dit nie. En dat jy absoluut baie, baie, baie nougezet jou banknommer en kaarte en natuurlijk pinnommers en haar goed moet dophou. En ek gaan so paar goeikies vanmiddag vir jy sê wat jy kan doen rondom dit. En dan die laaste ding waarover ek vanmiddag in die nuusbriefie wil gesels, is natuurlijk petrol en dieselse pryse. Het weer eens gestyg met 53 cent vir petrol en diesel met 80 cent. En dit is nou al reeds die 7e keer agter die volgende ry laat die prysverhogings kom. En van jaar al reeds, net van jaar, het die prys van petrol en diesel reeds met 17% gestyg. En wat kan ons te wagte wees? Nou ek het vanmorgen een baie interessante stukkie wat ek graag met jy wil deel. En is natuurlijk, hoe word die prijs van petrol, hoe word die prijs saamgestel? Met ander woorde, die 20 rand, is nou tans wat petrol kost in die binnenland, die 20 rand en 14 cent wat jy vir liter petrol betaal. Wie deel allemaal in daardie geld? En dis toch wel een baie belangrike punt. So moet nie weggaan nie, moet bly ingeskakel bly. Ek meen, daar is een groot gedeelte belasting wat jy betaal in die petrol. En ek gaan so vanmiddag so bykie vir die goed uitlig en sê, maar hoe word hierdie goed saamgestel, dat jy een beter prentjie natuurlijk kan kry. En dan die laaste gedeelte het gesê by ons tips en tricks, wenke, gaan ek aan u verduidelik die AIS elektroniese platform, specifiek ons e-learn platform. Ons het lang gepraat oor die opleiding. Ons kan nie meer gesig tot gesig opleiding doen nie, ons moet die vlak van elektronika dit doen. En ek het die eerste weergawe gezien, baie indrukwekkend. Ons is besig om die boodskappe op die opleiding te vertaal. Het sal natuurlijk aangebied word aan u in Afrikaans of in Engels en selfs in die Sikosa. U gaan basis kies wat taal u wil hee, en die opleiding gaan vir beskikbaar gestel word in die taal. En vanmorgen gaan ek bietjie vir sê wat u alles kan verwag in die opleiding. En hoe belangrijk is dit, dat jy die opleiding natuurlijk moet deurmaak. Dit gaan deel uitmaak van ons tips en tricks vanmiddag. Een maand vol, en soos ek sê, klamp nies uit die korante uit, maar ek gaan vanmiddag eers met jy praat oor die vergadering komende woensdag natuurlijk in die Parel, sal ek daar wees. Ons het die vergadering is die AAI, die hele Weskaap direksie is daar, en daar is een paar baie belangrike dinge wat ons hierdie woensdag moet bespreek. Nou, COVID het natuurlijk gemaakt dat baie van ons projekte in 2020 en 2021 so'n bykie op die ijs geplaas is, omdat ons nie toegelaat was om na by mense te kom nie. Maar ek denk die tyd is nou reg dat ons daar miskien voor toe kyk. En dit is precies wat ons woensdag gaan doen. En hoe gaan ons beplan omtrent, maar hoe gaan ons implementeer? Dit is tyd vir implementering. En ons hoop dat COVID nou vir ons een kans gaan gee, dat ons daai sake dringend kan aanspreek. Die eerste baie belangrike ding is, hoe gaan ons seker maak dat munisipaliteite met plaaslike sakekamers saamwerk, of sake, organisasie of besigheidsnetwerke saamwerk? Dit is uiters belangrik dat besigheid en die plaaslike munisipaliteit moet met mekaar kan praat, en probleme wat daar wel is, kan uitsorteer. Maak nie saak of jy nou in Temeletu sit, of waar jy sit nie, of in Pakkalsdorp, of waar jy is nie. As daar probleme is, dan moet besigheid vir jy kan ondersteun, en ons met die stem wees, met die munisipaliteit wat ons kan praat, en hierdie probleme moet uitgesorteer word. So, dit is tyd dat ons met kontak maak, met sakekamers, reg oor die hele Weskaap, en ons het die nationale ministers, provinsiale ministers en die premier, se seën dat ons hierdie ding kan doen, en ons gaan seker maak, ons bou in elke dorp verbintenis, waar daar tussen besigheid en die plaaslike regering projekte kan wees, waar ons kan seker maak, ons kan in die beste belang van besigheid optree, en die regering natuurlijk die rooi tapijt sal uitrol vir besigheid.
dit gemakkelijker maak dat besighede kan besigheid begin en besigheid behoorlik kan doen. En dit wat verhinder dat besighede natuurlijk goed besigheid kan doen, wat ons hierdie pad uit wegruim en te steel van hierdie goeie gesprekke en samenwerking met plaaslike munisipaliteite. Politiek sal nooit op agenda van die AI en sy sakekamers wees nie. Dit sal altyd net besigheid wees. So wees verseker, daar sal nie politieke praatjies wees nie. Dit sal harde besigheidsfeite wees. Dan voor verlede jaar het ons ook gesê dat ons gaan begin met 'n projek wat ons sê Red 10 dorpe, of net in hierdie geval Red 'n dorp, wat ons wil gaan doen. En ons daar reeds begin in Prins Albert, hier oorkant die berg, en die tweede plek waar die gang is in Bonnieville, daar in die Overberg, waar ons alle rolspelers natuurlik in die dorp in mekaar kry, dieselfde tafel, en waar ons gaan kyk, wat is die typiese probleme wat hierdie dorp ervaar? Dan praat ek van die hele gemeenskap. En hoe kan ons dan gesamentlik seker maak om 'n einddoel te bereik? En daai einddoel is een uiters belangrike ding is, hoe skep ons werk vir werklose mense? So aan die einde van die tyd of die einde van die projek moet ons kan sê, gesamentlik het ons in 'n dorp en 'n klein dorp saamgewerk om x aantal nuwe werksgeleenthede te skep vir mense in daardie dorp. Hoe skep ons hoop vir mense? En dis die Red 'n dorp. Dis niks anders, ons kan niks red behalwe om ekonomie te red nie, behalwe om dit te stimuleer, besighede te laat groei, nuwe besighede laat oopmaak en seker maak ons kan die ekonomie groei en dan op so 'n manier werk skep en seker maak ons gee waardigheid aan elke inwoner van daai dorp. En dit is 'n uiters belangrike projek en die raamwerk sal daarmee saamgestel word, die taakspan sal reeds saamgestel en ons sal binnekort aan die werk spring om seker te maak ons bring uitkomste ook in elke dorp in die Weskaap. En dan moet ons ook gaan werk aan 'n model vir sakekamers. Is baie belangrik dat sakekamers moet bietjie van 'n raamwerk kry. Wat verwag ons van 'n sakekamer? Jy weet, sakekamers kan 'n naam wees en daar kan niks gebeur nie, of sakekamers kan baie effektief wees en baie beteken vir die besigheid in daai dorp, en ek soek effektiewe sakekamers. Goeie werk en effektiewe sakekamers met goeie bestuur en die riglyne en die raamwerk om effektief te wees, sal ons as die AI saamstel in 'n handleiding of in 'n riglyn, en hierdie riglyne kan gebruik word deur sakekamers reg oor die Weskaap om seker te maak dat hulle dan hulle rol vervul wat hulle moet vervul, om seker te maak dat die intensiewe ekonomie waar almal kan deelneem natuurlik voordeel sal trek. En dan die AI se deurlopende platform is natuurlik 'n bouproses. Ons elektroniese media, die dienste wat die AI bied aan besighede, dit gaan 'n voortdurende proses wees en natuurlik een van daai groot prosesse wat ons nou gaan bekendstel en ek gaan bietjie later meer daaroor praat is natuurlik oor die opleiding. Dis deel van die AI projek en ons het van tevore gepraat die 5 groot groepe of die 4 groot groepe van besighede waar ons hier mee fokus. Die eerste is natuurlik persone wat nog nie in besigheid is nie, wat dalk belangstel in besigheid, het ons 'n spesifieke fokus waarop ons gaan fokus om jou in te lig en om te motiveer, en mense wat die pad geloop het, wat stories vertel om te sê hoe het ons dit gemaak, en dat jy kan sien, daar is inderdaad 'n toekoms om 'n besigheid te begin. So daai eerste fase is baie belangrik vir die wat nog nie in besigheid natuurlik is nie. Tweede fase is waar jy gereed is om te begin met besigheid en alles wat jy nodig het om te help om besigheid te begin van die grond af sal jy mee bygestaan word. Die derde punt is natuurlik die groot ding van finansies. Finansies bly 'n groot kopseer en dis 'n groep van besighede wat alreeds in besigheid is en wat finansiering nodig het om natuurlik die besigheid natuurlik uit te brei of dalk toerusting aan te koop wat nodig is, en daarby gaan die AI spesifiek fokus op daai groep of klas van besighede. En natuurlik die laaste punt is groei jou besigheid. As jy vir 'n termyn van 4 of 5 jaar reeds besigheid is en jy wil uitbrei, jy wil nuwe geleenthede skep, jy wil dalk 'n kantoor in 'n ander dorp oopmaak en vorentoe gaan met jou besigheid, is daar 'n proses wat jy moet volg. Jy kan nie sê môre ek brei uit nie, daar moet 'n bietjie vooraf beplan word en sien hoe gaan die model aangepas moet word. Kyk na die begroting, maar ook kyk na die kapitaalbehoeftes. Ook daar gaan die AI 'n groot rol binnekort speel. En natuurlik is dit ook duidelik dat die koöperatiewe besighede, al die groot koöperatiewe besighede, is absoluut welkom by die AI, en ons wil graag hê dat die koöperatiewe besighede moet ook deelneem in die AI se proses, waar hulle ook aan bereid is om waarskynlik te help met sekere projekte.
met mentorskappe en befondsing waar ons gaan klein besighede bystaan en kan help om seker te maak ons groei ook klein besighede, want dis die hartklop van enige ekonomie as hy klein besighede. U kan sien, daar is baie wat gaan gebeur en die tafel woensdag in die Parel gaan vol dokumente, beplanningspapiere wees en ek sal dan weer by geleentheid vir u inlig oor die uitslag soos ons vorder met die projekte binnen die AAI. Dan gaan ek vinnig in termen van die tips en trick sessie, gaan ek dalk net vir u sê in termen van die AI-se opleiding. Ek het nou klaar oor die platform gepraat met die AI-opleiding en die eerste opleiding platform gaan in Engels is die thema prepare for business, maak gereed vir besigheid. En daar is een aanleiding, online opleiding platform geskip en ek het dier het gewerk, amper een uur lang opleiding, maar absoluut, absoluut relevante opleiding. En as jy oorweeg om besigheid natuurlijk te begin, is dit nodig om te verstaan, vooraf, voor jy begin besigheid doen, hoe moet dit werk? Hoe gaan jy die goed in mekaar gesit word? Natuurlijk moet jy weet wat is een besigheid, en hier kom beginne mense besigheid, en ek het so twee weke terug in my tips en tricks gesê, dat ek ben, daar is die traditionele manier, hoe kom mense besigheid wil begin, maar ook een moderne manier, wat jy graag besigheid wil begin. So ons begin ons aanslag om te sê, maar daar is een moderne manier hoe ons met besigheid doen, en dan begin ons by jou as mens. Wat karaktereigenskappe moet jy as mens het, voor jy die moderne manier kan toepas. Dan kyk ons natuurlijk oor wat is een besigheid, in wat er sektore, segmente kan jy besigheid doen, wat is die vereistes, en dan kom ons later van tyd by die bouwblokke, met ander woorde die besigheidsmodel. Hoe gaan jou model werk? Met ander woorde, hierdie besigheid wat jy gaan bak, of hierdie koek wat jy gaan bak, of hierdie pastei, vleispastei, of een melktert wat jy gaan maak, voor die tyd moet jy bykie gaan navorsing doen, jy moet een recept gaan kry, daar die kast uit van oma, of jy moet ergens gaan Google vir een goeie recept, jy kan nie bygooi nie, jy moet seker maak, jy kry die rechte recept, die rechte bestanddele, die rechte hoeveelhede daarvan, en dan natuurlijk die proces om die ding te bak en te meng, en al die klas van goed, jy weet, dat is die hele proces. Nou, hierdie besigheidsmodel is precies die selle, dit is een proces hoe ons jou gaan help om voor die tyd precies te weet wat jy moet doen, dat jy met toe oor in die aand as jy wakker gemaakt word, te sê, ja, maar so lyk my model, so lyk my recept, en so gaan ek die besigheid bedryf, so op die vingerpunte moet jy weet waartoe jy gaan natuurlijk met een besigheid. En dan, as jy gereed is, dan is die volgende stap, en die volgende stap sal ons kort op hierdie ene oopstel, en dis om begin met die besigheid. Wat moet jy doen om te begin? Jy moet op jy besigheid registreer, en seker maak jy voldoen aan die vereistes, jy moet die bankrekening gaan oopmaak, en daar sekere facette, jy moet op die databasis registreer, en al het las van goed sal deel, sal met jou deur gewerk word. Hierdie platform gaan voor einde februari die eerste ene oopgemaak word. Ek sal waarschijnlijk volgende keer maandag vir die meer detail gee. Ons is net bezig om die opleiding te koppel aan die webteiste van die AAI, waar jy som op die webteiste kan inskakel, en dan hierdie opleiding natuurlijk kan kry. Die opleiding is gratis. Jy gaan nie 'n cent betaal vir die opleiding. Jy moet nie skrik dat jy daar nou achterna een rekening in die pos gaan kry, of iemand gaan na by jou deur klop en sê, skil die AAI geld nie. Dit gaan nie gebeur nie. Hierdie eerste fase van opleiding is gratis, maar is een moed vir elke klein besigheidsman om net bykie weer te sien waar staan ek in die hele besigheidswereld. Gratis, ons gaan jou maand toelaat om dit te gebruik. Ek dink jy is een maand lange opleiding nie, maar ons gaan vir jou een maand kans gee om oor en oor te gaan en seker te maak, jy verstaan dit, en achterna as jy klaar is, gaan jy ook natuurlijk sê hoeveel punte jy verdien het. Ek meen het klink soos eksamen, maar is nie so nie. Net om te sien hoe op hoogte is jy van jou opleiding, en direct daarna kan jy ook vraag vir een certificaat van voltooiing, en die systeem gaan vir jou certificaat natuurlijk aanstuur. Uiters belangrike, praktiese ervaring, hoe om jy besigheid te begin. So dit volg binnen die volgende week of twee op die platform, maar ek sal volgende keer maandag vir jy meer detail rondom dit verskaf. 19 is die gedeelte in die petrolprys, wat natuurlijk die volstasies en die groothandelaars natuurlijk wil ek aan eien. Maar, R6.26 van die R20.14. Met ander woorde, 31% van die petrolprys gaan na die staat toe. Belastingheffing, bykans R4. Padongelukkefonds, R2.18. Die petroleumproduktheffing, verdere heffing, R0.33. Douane aksyns, 'n 4 sent.
vraagkant, bestuursheffing, dat is weer een nieuwe pad, ik weet niet wat het betekent nie, maar dat is 10 cent van die petrolprijs, en dan die pompprijs afronding, dus al die afrondingsprijzen is daar ook voorziening gemaakt, maar die grote en korte is, dat een derde van die petrolprijs wat ons betaal, gaan aan die staat. En elke persoon, het sy door middel van sy eie motor, of in die taxi wat die klim, die publieke vervoer, jy betaal in die rent, hierdie gedeelte van die staat in termen van belasting. So moet nie vir my sê, jy betaal nie belasting nie, jy betaal inderdaad belasting, want jy het BTW wat jy op sekere goede betaal, maar as jy ook in een taxi klim, wat natuurlijk brandstof gebruik, enige product wat brandstof gebruik, dan in die rent betaal jy vir die diesel of die brandstof wat jy voertuig gebruik, deur middel van natuurlijk die taxi fare wat jy betaal. So, dit is nogal een kommerwekkende cijfer om te sê hoeveel geld gaan naar die staat toe, en natuurlijk wat van die regering hierdie jaar weer eens bijvoeg in termen van daardie brandstofheffing. Nou, wat kan ons verwag van die minister van Finansies op die 23ste? Daar is basis een paar goed wat hy kan doen. Drie hoofaspekte. Hy kan natuurlijk weer gaan soos wat hy gedoen het in 2018, toe die BTW prijs verhoog het na 15% toe, vanaf 14% na 15% toe, wat die gebruikers geweldig geskok het. En ek ben mense wat van Sasa Crowns en basisse inkomste afhankelijk was, moet hier die 1% verhoging betaal, en dit het nogal dramatische gevolge vir ons arme mense om regtig te oorleef in 'n moeilike situasie. So die een keuse is om BTW te verhoog, soos hulle in 2019 gedoen het, maar die 2019 besluit het geweldige ontwikkeling gehad in 'n Suid-Afrikaanse konteks. So, die ekonome reken dat daar geen sprake is dat die minister van Finansies in die komende begroting die BTW-koers kan verhoog na 15% toe nie. En in teendeel, hulle het so gewoond geraak aan die BTW-inkomste, dat daar amper nie 'n kans is dat die BTW-bedrag kan verlaag na 14% toe nie. Dis die ander kant van die saak. Ons is nou daar, is gemakkelijk om die geld te kan kry, en ons gaan waarskynlik hierdie geld behou. Die tweede punt wat natuurlijk een groot ding is, een bron van inkomste is natuurlijk maatskappybelasting. Maatskappybelasting, soos in 2 of 3 jaar terugse begroting aangekondig, verlaag komende april maand vanaf 28% na 27% toe. Maar dit is nog steeds een groot probleem vir Suid-Afrika. As ons kyk die bijdrage van maatskappybelasting na die totale belastingrekening in 2004, toe die ekonomie nog baie goed gegaan het, en daarna was die maatskappybelasting bijdra omtrent 26% van die totale inkomste van die staat, totale belastinginkomste, en tans is dit slechts 16%. So is tydelik dat die ekonomie geweldig swaar kry, besighede geweldig swaar kry, en die regering gaan dan ook 1% minder maak, en die 1% is waarskynlik seker om te kyk of ons kan buitenlandse beleggings lok na Suid-Afrika toe, waar hulle dan besighede kan vestig aan Suid-Afrika en hierdie verminderde belasting kan betaal. Hoop die regering slaag in hy doel, anders dan gaan hy ook verdere minder inkomstebelasting uit maatskappy natuurlijk invorder. Die vraag oor persoonlijke belasting, of dit gaan verhoog, die antwoord is nee. En die rede hoekom ek sê nee, is dat die feit dat die ontvanger die afgelope jaar 200 miljard rand meer ingevorder het as wat hy begroot het. Hoorie? Die ontvanger van inkomste het 200 miljard rand meer ingevorder by mense as wat hy aanvanklik beplan het. Die feit dat SARS so agressief optree en geen genade betoon teenoor besighede of individue nie, eenvoudig net aandring op betalings van gelde, het gemaak dat die staat of SARS het 200 miljard rand meer natuurlijk in die staatskoffers ingevorder as waarvoor hy hierdie jaar of verlede jaar sy begroting beplan het. So in die termen glo dat gaan nie persoonlijke belastingverhogings wees nie, maar wel in die skale, die belastingskale, soos jy hoër kry, salaris kry, so hoër word jou skale, daar kan wel inflasie aanpassings wees tussen die skale, maar daar gaan nie noodwendig inkomstebelastingverhoging wees nie. En een groot kommepunte wat die ekonome natuurlijk sê, is die hele gezondheidsplan. Ons weet, daar is een nasionale gezondheidsplan, die NGV wat beplan word, dit is een mediese planfonds vir Suid-Afrika, waarin allemaal moet gaan behoort, of een of ander vorm,
Maar dat gaan beteken dat gesondheidsdienste opgetap moet word. Ons sien touwe en touwe en touwe van mense wat by hospitale wag om gehelp te word. Daar is situasie sal moet verbeter en dit gaan die staat baie baie geld kos. Tussen 250 en 400 miljard rand om hierdie fonds in die gang te kan kry. En die vraag is, is daar genoeg geld in die staat om dit te implementeer? En daar is groot bekommernisse of dit wel hierdie jaar sal kan gebeur gesien in die situasie waar ons tans is met COVID. So, kom ons kyk maar wat sê die president dan die 10de. Komende, is dit 'n Vrydag, Klint? 10de, is dit Vrydag of Saterdag? Waar is die datum? Thursday, daar kom hy nou. Donderdag is die 10de en ek se reg is, dit sit in Velder, as ek reg kan onthou. Kan jy onthou waar die president, ek dink amper het gesê, of as het, die stadsaal van Kaapstad gaan het aangebied word, want die parlement is ons nou gebrand. Maar as jy die geleentheid het, skakel my in en luister maar die president. Maar teen volgende week maandag sal ek vir jy terugvoering gee oor wat die president gesê het oor die staatsrede en waar toe gaan ons vorentoe. Dit is 'n moeilike situasie as ons elke jaar hoor oor korrupsie en wat groot formate korrupsie toegeneem het en wat die Zonnekommissie uitgebring het in sy tweede verslag nou en hoe Denel en Transnet en hierdie maatskappy eenvoudig gestroop is tot elke cent natuurlik leeg gesteel is, jy weet. Dit moet uitkom en daar moet nou vergelding gesoek word, hierdie geld moet gekollekteer word en mense moet in tronke gestop word, maar ek is bekommerd, die tronke gaan dit klein wees, ons gaan met tronke bou en ons gaan nie geld uit tronke bou nie, so het bly maar altyd 'n groot kopseer. Kom ons hoor wat sê die president, ons sit met 'n moeilike situasie, Suid-Afrika vandag is 'n moeilike plek, ekonomies baie moeilike plek en ons hoop regtig wat daar plan van aksie is, laat ons kan kom na 'n plek waar sakevertroue, besigheidsvertroue, vertroue in die politiek weer na vore kan kom en dat ons as leiers weer kan respekteer in alle facette, munisipaliteite, provinsie en ook die staat natuurlik. Dis 14:56, ons het heerlik gesels en al wat daar oorbly is om te groet, maar voor ek dit gaan sê, moet jy baie goeie besigheid doen en soos altyd, gee maar om vir die mense rondom jou en tot volgende keer maandag, dan gesels ons weer hier op 1 FM dieselfde tyd. Totsiens.